En toe ek huis toe gaan en vir my ouers sê, nou ek 2 jaar week om recht is wat, sê ek vir hulle, ek hou nie van wat ek doen nie, ek wil eerder in die drama richting in beweeg. Dus hulle soos, yes! Ja! Eindelik! Maar wat vir hulle fijn was, want ek het my studies betaal. Ja, dus dat is wat jy wil, man. Ja, wel, dat is jou story. Maar toe het ek my rechte klaar gemaakt, ek wou nie dit net. Welkom terug by RWYG. Ek sit met my goeie vriend Bennie Fourie hier. Bennie, baie welkom. Hallo Edwin. Lekker. Welkom hier by my. Dit is baie lekker hier. Ek gaan nie vir jou jok. Bly net by hier, nee, maar ek nie. So Bennie, kan jy onthou wat ek hier eerste keer ontmoet? Ja. Op pad Jakobsbaai toe het ek 'n lift gekort. Of het jy 'n lift gekort? Ek het 'n lift. Jy het 'n lift gekort en dit sou ek en jy nog iemand wees en toe word die ander persoon siek. En toe kon ons met my bakkie ry, vir ons af Jakobsbaai toe. Yes. En die res is history. The rest is present. The rest is present. Still here. Ja. Dat is dit. Bennie, jy is skrywer, regisseur, nutsman, single, sy nommer is 084 Dat is sy, maar raar. Die laaste 9 nommers kan jy self raak. Bennie, ek het actually nog nie vir jou dit vra, maar wat verkies jy? As jy as eerste is iemand jy moet beskryf of die werksbeskrywing moet gee, tussen wat om eerste? Ek het nooit toe ek groot geword het soos hierdie droom gehad van ek wil flieks maak of ek wil stories vertel eers nie. Ek het nie op skool so baie dit gedink, so ek het nie 'n groot droom gehad nie. So ek is besig om dit nog soos ek nou aangaan te ontwikkel en om te kies wat ek wil doen, maar iets wat ek nog altyd van hou is om meer as een ding te doen. Want ek voel jy leer by die een ding, dan leer jy soos om deur te skryf, leer jy van acting van regisseur en allerlei sulke goeders. Maar wat my passievol maak oor wat ek doen, is dat ek die geleentheid het om te skep op elke facet. So met skryf is jy besig om iets te skep wat nie daar was nie. Met acting is jy besig om 'n karakter te skep wat nie daar was nie. So dit voel vir my is dit so 'n fase regdeur en ek geniet elke gedeelte daarvan. Maar 'n storie dan iets wat jy van jongs af in belang gestel het? Is dit iets wat 'n groot rol gespeel het en dan daar wil ek ook vir vra, het jy in 'n kreatiewe huis groot geword? Was jou ouers kreatief en het dit 'n impak gehad op jou? Ek het nie so erg met so stories met 'n drang in my om stories te vertel groot geword nie. Ek het nie baie gelees toe ek klein was nie, maar ek het baie TV gekyk, baie stories gekyk. Ek was soort op iets soos Bryfstar daai toe ek klein was en dit was net vir my soos dit was cool goeders geweest en ek was soos en baie kan my van Mars so 2 stories from Mars. Toe ek maar dit was nie lank gehou nie. Hierdie Satan muise op 'n motorfiets. Presies. Maar ek het baie gespeel, ons het baie jokes gemaak, ons is 4 kinders gewees, ons is 4 kinders, ons 4 kinders het die huis groot geword, en ons het baie met mekaar gespeel, en as jy 4 kinders is, dan moet jy net maar 'n bietjie fight vir 'n bietjie aandag, en dan as jy nou so 'n bietjie grappie maak hier en daar, dan kry jy 'n bietjie aandag, en so het in 'n kreatiewe huis groot geword waar meer 'n besige huis. So want my pa se dominee en my ma se onderwyser is, maar my ma het groot passie vir die kunste en my pa is 'n groot musikant. So hy kan soos 11 instrumente speel, hy sing. 11? Ja. Gelukkig, maar ek meer begin noem. Dis absurde goed. As ek weer klein fluitjies, gitaar, banjo, trekkertjies van grond, saksofoon. Hy speel. Ja, so hy is seker kan en hy kan enige dag, enige tyd vir jou 'n grapjie uitdruk. As ek vir hom, ons het die vakansie het ons vir hom, dan gee ons hom 'n woord. En dan
ek word nie van 'n geloofswoord uit die Bybel hê, dit kan ook nie. Dit kan ook nie. Maar jy gee net van enige woord en dan sal hy 'n grappie vertel wat hy in sy arsenaal van grappies het. So het met dit groot geword en omdat ons in 'n pastorie groot geword het, is daar die heeltyd mense. So jy is omsingel permanent met mense gewees. So ons het, ek dink interaksie en jy het baie mense leer ken en jy het almal het maar hulle eie stories en so voorts gehad. So baie wat mense het baie in input gehad en impulse konstant rondom jou. En toe kan jy vir my Bennie toe hy staan op 5 was beskryf. Jy was en waar het jy ingepas? Was jy die cool guy, was jy al weirdo, was jy die akademikus? Waar het jy standaard 5? Standaard 5 het ek nie 'n idee gehad wie ek is nie. En ek dink dit het omtrent aangegaan tot 'n trek. Ek was op standaard 5 was ek was baie soet seun geweest. En ek was baie gebalanseerd, ek het sport gedoen, ek het koor gedoen, ek het alles gedoen wat my ma gesê het. En ek was so hoofseun geweest in laerskool, maar hierdie hoofseun storie en ek was hoofseun in hoërskool, dit gee nou vir die konteks gee hoekom dit belangrik is dat ek het daai goeders gedoen en nie 'n klou gehad het wie ek is nie. Want ek het dit gedoen want ek voel ek moet dit doen. Nie omdat iemand van my sê nie, ek het net hierdie ding in my gehad van ouma, my broer was hoofseun, ek het hoofseun wees. Dat was baie van dit gewees. En dit het lekker gelyk in 'n mate, so dan het ek na dit toe gewerk, maar ek het dit nie gedoen omdat dit vir my lekker was nie. Dit was so half gevoel ek moet. En ek kon dit eers regtig afskud in matriek dat ek dit nie hoef te doen nie. En eintlik by universiteit het ek nog steeds konstant in leiersposisies myself bevind en soos gestaan vir goed en ensovoorts. Eintlik die groot draai het gekom op universiteit toe ek in my 5de jaar moes kies of ek wil SR staan op die pik of ek wil waiter. Want as ek waiter dan kan ek gaan vir audisies, maar as ek SR is dan hou ek aan in hierdie leierskapswêreld en toe besluit toe ek met 'n mentor van my gestel, Fransjo Estreisen, en hy het net vir my gesê wat gaan die meeste challenge. En toe ek besluit, ek het nie nodig om daai goeders te aanhou te doen, ek ken my wêreld. Draai bietjie iets anders. En daai jaar wat ek gewaiter het, was die coolste jaar ooit gewees. Ja, en dit was moeilik, want al my vriende, so met wie ek op die HK was ensovoorts, en ander vriende van ander kosses het SR gekry, en so 'n lekker groep gewees het. Maar toe moes ek sommer vir hulle waiter en wat not. Maar ek het 'n ander kring mense ontmoet en dit was net soos gechallenge om nie in 'n posisie te wees nie en mense en fine te wees met dit. En jou identiteit te vind in wie en dit wat jy was dit vir moeilik om dadelik toe jy nie in 'n autoriteitsposisie is of so iets, was dit vir moeilik om so ek kan eintlik net doen wat ek wil, daar's nie hierdie verantwoordelikheid op my nie en ek kan so weet jy kan dis 'n wille woord maar baie my weet jy so 'n bietjie uitgehak of so half gegaan, okay, maar nou kan ek net so crazy ek het uitgehak ek het maar redelik uitgehak in die koshuis die eerste 3 jaar in elk geval met die posisies of nie, kyk om in 'n manskoshuis waar te staan, moet jy uithak anders so daai gedeelte was klaar daar gewees, so die daai tyd was net vir my soos 'n die eerste keer wat ek nie in 'n posisie was net, ek het dit nie nodig nie. En ek het baie geleer, so ek baie geleer uit die posisies te hê en so, maar dit was so las van die skouer af, van ek hoef nie, maar ek het al die skills gekry daarmee, maar ek het dit nie nodig verder. Yes. En jy het gepraat van jy het gaan studeer, jy het nie drama gaan studeer, jy het regte? Ja, ek het BCom regte gaan studeer. 'n keuse wat ek ook gemaak het vanuit ek myself glad nie geken het op skool nie. En gedink dit sal 'n standvastige ek wou nog altyd pa word. Kyk, ek wou altyd man word eendag in eie huis en what not. En ek dink dit was net soos as jy regte soort van geld maak, stabiele inkomste en dan gaan jy fine wees. En dis ook ek gaan swat het by 'n vriend daar dink ek.
en my aanlegtoetse wat ek al daai goeters is. Ja. Wat is dit? En hy het gesê ek moet dit gaan doen, so toe gaan doen ek dit en toe op universiteit toe draai alles. Ja. Waar daai draaipunt vir jou gekom toe jy gaan presies, was daar, of kom ek vraag jy so, was daar 'n moment gewees jy gaan ek doen glad nie wat ek moet doen nie en ek weet nou wat ek moet gaan doen. Ek dink hoofsaaklik dit was nie 'n presiese moment gewees nie, maar dit was toe ek agterkom dat ek sê net maar 80% van my tyd in die koshuis spandeer aan die koshuis toneel skryf en die SER afrig en die SER freaking staf skryf en die eerste skoolservice staf skryf. 80% van my tyd daarin spandeer en 20% aan my akademie. Ek dink toe my dosente my inroep, toe raak dit reël. Jy begin net sê, dankie. Ja. Ek het net nie my klas toe gegaan nie. Ek het net soos koshuis of toneel of so georiënteerd geraak en ek het improvisasie komedie gedoen op universiteit. En daarso het dit vir my begin raak soos wow, hierdie is lekker. Want dit was aanvanklik net soos okay, kom ons maak 'n paar jokes en so. So ek sê maar hierdie is lekker. En ek was so met Tim Tronne net en hy het toe begin dit pursue en toe sien ek hy begin dit regkry so man. As jy weet wie ek kan maak, kom wel ek regte. En ons het alraai gedoen op ons het die toneel het goed gedoen en ons het lekker begin speel. Ek het daai kant van my glad nie geken nie. So dit was Yes, ons sit hier in Linden, nou die straat en pop. Yes, papa. Ek het daai beeld glad nie geken vir myself. So, Jy sê hier in Johannesburg. Ek het daai deel van myself glad nie geken nie. Die acting en soveel, dit was net pret geweest en toe om die besluit te maak van wil jy maar kom ons doen hierdie vir 'n lewe was scary en ek was soos okay, die funny ding is my ouers was my ma was soos gaan swat drama. Reg. En ek was so ma, ek gaan regte swat. En sy was nie maar gaan swat. Dit was die wêreld gedraai. En toe ek huis toe gaan en vir my ouers sê na 2 jaar weet om regte swat, sê ek vir hulle ek hou nie van wat ek doen nie. Ek wil eerder in die drama rigting in beweeg. Dus hulle soos yes! Ja, eindelik. Maar wat vir hulle fyn was want ek het my studies betaal. Ja. Dis alles doen wat jy wil man. Ja, wel dis jou storie. Maar toe ek my regte klaar gemaak, ek wou nie dit net los nie. So jy het klaar gemaak met jou graad? Ja, ek het regte graad en toe na graadse besigheidsbestuur gaan doen, maar net want dit was in 2 dae weer klas. So ek was soos okay, so ek kan die res van die tyd die ander goeders doen en toe het ek na graadse onderwys geswat. En dit was eintlik ek het nie niks klaar gemaak om 'n fallback plan te hê nie, maar die onderwys was al so 'n bietjie van dit dink ek gewees. Om net soos 'n bietjie van 'n net te hê as ek nie later voel ek wil dit doen nie. Toe werk dit mooi net. Ek het 'n interessante vraag vir jou op daai. Dink jy dit is goed om 'n veiligheidsnet te hê? Ek voel baie keer as jy daai veiligheidsnet het jy nie daai pressure dat ek moet hierdie 100% maak werk nie. Dink jy sal jy aanraai dat mense so half dis 'n moeilike ding om te gaan mense moet sekuriteit en seker wees of sal jy gaan as jy 100% weet dat jy wil doen moet doen hoekom iets anders dan of tyd in iets anders insit as jy weet. Ja. Ek stem saam met jou. Ek dink dat as jy 'n veiligheidsnet het dan voel dit soos en dan voel dit nee ek moet dit nou maak. Ek soos nee, dan voel dit ek hoef dit nie noodwendig direk te maak nie. Ek het hier dinge op terug te val. Maar daar's 'n ander kant van die saak ook dat as jy nie 'n veiligheidsnet het nie, dan forceer jy dit so. Dan forceer jy ek moet dit nou maak. Soos ek moet nou hierdie audisie kry, as ek nie die audisie kry en dan gaan jy in met hierdie verskriklike angstigheid en soos as ek nie hierdie kry nie. Waar as jy iets anders kan gaan doen, ek kan nou anders gaan doen, maar ek kies om dit te doen. Dan is ek so maar okay, so ek kan nou gaan doen, maar dit al 'n bietjie die druk af van ek moet nou iets bereik. Ek dink Will Ferrell het dit ook gesê dat sy pa het hom verskriklik ondersteun in wat hy doen. Hy het self sy ouers het gesê gaan, try dit. En hulle was baie ondersteunend. Hulle gesê as jy dit maak, jy kom terug. En hy sê hy kon omdat hy nie druk gehad het nie, kon hy net soos met homself wees en go for it. So in 'n mate, die ding is ook ek het daai veiligheid net gehaat, maar omdat ek het dit net gehaat omdat ek dit geswat het terwyl ek nog steeds gedoen het wat ek wou doen. So dit was nie soos 'n invest al my tyd nie. Ja. En nadat jy geswat het,
waar sou, wel, ek weet waar het 'n groot draaipunt vir jou gekom, maar hoe het jy op die plek gekom dat jy val was goed geskryf het, dis die kortfilm wat jy het gedoen het in 2014 met die Silwerskermfees. Ja. Hoe het die idee eerstens weer opgekom en wat het gebeur die dag na julle gewen het, jy gedink, dit is nou aan. Wie gaan dit nou? So waar het begin? Waar film was het begin? So ek en Bouwer Bosch van Liefde Wen Bouwer Bosch. Yes, Liefde Wen. Ja. Ek en Bouwer het was saam op universiteit gewees, maar hy is bietjie ouer as ek gewees. Hy was vriende met 'n vriend van my. Ons was nie close regtig nie, maar ons het mekaar geken. Het so 1 of 2 goeie saam gedoen en toe gaan ek Korea toe en daarso het ek begin skryf en ek en hy kontak gehou en so en toe ek terug is, toe So het ek gap jaar gevat? Ek het dit 2 jaar gap. 2 jaar gap. Ja. Okay. Want in my studies gaan afbetaal het. So net voor ek gegaan het ek geweet wat ek wil doen. So toe ek my ingos klaar gedoen en my nagraadonderwys klaar gedoen het. Toe sê ek vir myself, okay, gaan oor see, betaal die studieskuld af, spaar genoeg dat ek vir 6 maande myself kan onderhou wanneer ek terugkom en dan het ek 6 maande om te gun vir dit, om werk te probeer kry, om in die bedryf in te probeer kom. En toe het ek oor see, toe het ek daar baie begin skryf en sovoorts. En een van die karakters, ek het 'n film geskryf oor ek oor see, is 'n draaiboek. En een van ek het die film gaan nie gebeur nie. Maar soos baie tekste maar een van die karakters is toe Bouwer se karakter in film was. Wat ek toe eventueel verander het. Maar nou afval. Toe kom ek terug en toe het ek op Mooi-Rivier gewerk saam met Bouwer. Gespeel in Mooi-Rivier. En toe het ek en hy net connect, soos met hoe ons speel in ons tipe komedie en 'n lekker kreatiwiteit saam ontdek en baie dieselfde tipe sin vir humor. En toe sê ons op 'n stadium net soos wil ons moet iets aan meer doen. En toe vertel hy my van die Silwerskermfees. Ek het nooit van dit geweet nie. Ek dink die kompetisie was toe ons 2 jaar mee gaan. En toe sê hy vir my nee, ons moet iets inskryf. 2 ouens wat iets gaan doen. So party comedy ding. En ons was soos okay, cool. Kom ons doen dit en ons sit by die Ocean Basket daar in Potch. En dis toe ons besluit ons nou 2 ouens wat en toe daai aan toe sit ek in my kamer. Ons een afdag, want ek het ge-ID ook. So ons een afdag toe sit ek soos okay, nou moet ons sê aan die weer ding. En toe dink ek maar net aan 2 ouens wat iets doen wat funny is en diep in die moeilikheid kom. En ek kan nie onthou hoekom dit wassery was nie. Ek dink dit was soos die ding is ek nog altyd gehou van hoe 'n wassery lyk en vintage look en al daai goeders. So ek soos okay, maar as 2 ouens daar werk, wat so moeilikheid kan hulle kom? Soos dit steel mense se klere. En so vir my was die hele en skryf oor die algemeen is net probleemoplossing. So skep 'n probleem, los dit op, skep 'n probleem, los dit op. En dan kies jy net die probleme wat jy wil gebruik. Dis die werklike lewe, die probleme net nie. Ja, nee, dit kom nie. So jy soek probleme. So toe kom ons op die idee en Bouwer kom toe met die sick line op van dankie dat jy hier was. Wat beautiful is. En toe doen ons die fees. En ek onthou ek kyk na die terwyl ons edit aan die kortfilm want ek het geskryf, ek en Bouwer het produce, Bouwer het dit geëdit, ek het dit direk. So ons is heeltyd soos alles bymekaar gewees. En ons sit daar in sy kamer ons in Centurion besig met te edit en ek sê soos dis nice, maar en Bouwer is soos die ding gaan soms gaan vir sweet. En ek sê whatever. En hy sê nee. Hy het gekoop. En ek sê ons was genomineer net vir beste kortfilm. Ons is vir niks anders genomineer nie. Nommer 37 daar in 'n kortfilm, 'n ongelooflike kortfilm wat Gambit gedoen het. Hy het al die jare pryse gevat en toe uit die blou uit. Ek nog 'n video met my ma die was daar by Silwerskermfees toe sy nou afgeneem. En toe skreeu Jandy soos 'n mal mens toe ons by. Ja, en toe gaan ek op 'n keer baie wind gaan speech. Ja. Ek verstaan, maar ek het nie onthou wat jy gesê het. Ek het gesê, dis dankie vir die geleentheid kyk net en dis lekker om 'n bietjie vir die ou mense te wys wat in die jong mense steek. En dit was baie wind gehad. But which is fair ook en dit tot 'n mate jy het regtig gevoel. Ek het dit gevoel en ek voel nog steeds soos hoekom moet ons na komedies kyk wat ou mense skryf? Hoe kan vir die ons moet skep vir ons mense wat wil kyk. Ja, so dit was so 'n bietjie wind gehad seker verleelik, maar Jy gaan nie terugtrek. Ek gaan nie terugtrek. Ek sê dit nou op lewe vertel, ek trek dit nie terug nie. Ek trek dit nie terug nie. Maar ons leer obviously baie by die ouer gaan. Ja. Maar jou volgende vraag, wat het die volgende dag gebeur? Ja, want ek dink wat baie mense dink is so half
jy wen Silwerskerm, jy wen enigiets. En die volgende dag is al 7 offers op jou e-mail, ja, daar kom die movies nou weer. Ek onthou, ek het nou Silwerskermfees as ek soos, okay, ek moet netwerk. My eerste keer is ek moet nou netwerk. Ja. Dan stap jy rond en sien 'n producer, dan sê 'n producer soos, ja nee, wat doen jy? Ja nee, ek doen hierdie ding. Dan sien jy altyd so, en ek na 2 dae is ek so, hier is glad nie lekker nie. En die ding was, ons film, so jy wil, ek kan vir 'n producer sê wat ek wil. Dis show me, don't tell me. Hierso is wat ek gedoen het. En ek kon nie, want ons film, die Shortfilm, het die Saterdagmiddag 5:00 gebeur. Die prysuitdeling is die aand 8:00. So daai hele week kan ek net vir niemand, ek kan net sê ek het hierdie Shortfilm gemaak, maar niemand is mee. En so na daai kortfilm uit is, toe staan jy net buite en dan mense soos dan toe mense eers begin met jou praat en so daai volgende dag as jy so okay, ek het dit nou gewen. Maar wat dit weggevat het, wat cool was dat dit was nie soos okay, wat's volgende nie, want toe het hulle vir ons ontwikkeling geld gegee daai aan om 'n fliek te ontwikkel. So die dag daarna is my kop soos okay, ek moet hierdie ding skryf, volgende ding skryf. En hulle het ons die opsie gegee, ons 'n TV-reeks of ons 'n fliek, val was goed maak. En toe sê ek soos, maar ek wil dit graag 'n fliek maak, maar ek wil 'n TV-reeks pitch. Toe sê ek maar 'n bietjie. Dis regtig. Ja, so ek dink my kop, ek was net soos ek gryp net die geleentheid. Dis jy was toe ook al ouer en uit skool het ek gehad of wat sou neem aan dit was soos of jy gaan ek moet graaf nou. Dit was 'n groot gedeelte daarvan, soos ek het geweet dat so ek het vir Kaapland Films gewerk en toe ek terugkom en hulle het ek het so ontsaglik baie by hulle geleer. By Kobus van der Berg en Tintron en hulle het vir my 'n massive geleentheid gegee. En ek het so baie daar geleer. Op 'n stadium was ek soos maar ek wil nog steeds ek wil my eie ding doen, ek wil my eie ding skryf en so en ek dink die Silwerskermfees het baie pressure afgehaal van hoe lank gaan dit vat voor jy iets bereik of iets maak, want dit is, ek dink dit is baie moeilik en dit is maar 'n groot gedeelte van dit voel ek soos jy moet jou eie geleenthede maak, jy kan nie wag dat mense vir jou geleenthede gee. Yes. Ja, ek dink ons verrek baie mense, soos ek net vir vertel van akteurs wat baie keer kla oor dat die werk nie, maar dat die groot name en hulle kan actually iets, as hulle binne op iets het, kan hulle die audience vol wees, al julle gewoon vol wees. Dis great dat jy dit op die jong en mag doen nie. Dan ben ek vir vra, toe jy, okay, vrou was goed is klaar. Yes. Wat was jou, kan ek sê, het enigiets in jou kop verander in die sin van dat jy gevoel het, okay, obviously jy het waarde. Dink jy as jy nie enigiets gewen het daai dag of daai is dat jy dieselfde roete kon gestap het? Ek weet, kyk net vir die geleentheid gegee, maar dink jy sou aangehou het tot waar jy is vandag? Ek dink dit sou stadiger gebeur het, maar ek dink ek sou nog aangehou en daarmee, want ek voel eintlik ek het geweet binne my dat ons nie die kortfilm gaan wen nie. Omdat toe ek al die nominasielys sien en ek sien soos almal is nomineer vir alles anders en ons is net vir beste kortfilm nomineer. So en toe ek klaar is my hierdie is 'n great geleentheid gewees en ek het baie mense ontmoet en ek was klaar bietjie besig met by Kaapland Films en het geleenthede daar gehad. So nee, ek dink nie as dit nie sou gebeur sou ek opgegee. Ek dink vandat ek die besluit gemaak het voor ek Korea toe is, was dit soos dis wat ek gaan doen. En klaar. Maar hoe ek, dis 'n snaakse fenomeen. Hoe ek nou is ek soos, ek laat wat ek doen en ek sal ander daarmee, maar ek sal ook nou houtwerk besigheid begin. En jy is baie goed aan. Ek weet dit. Houtwerk besigheid begin of net die skep of soos maar soos terwyl die geleenthede nou hier is om aan te werk en baie werk, gaan ek dit aanhou doen. Can you name one person who has had a tremendous impact on your life? Why and how did this person impact your life? Who has had a tremendous impact on my life? Yes. Sure. Now it's going to be difficult to not sonder anyone off. Yeah. Can I make it collective? You can make it collective. Okay. This, you can. The Lachnes Improv Comedy Group. And it's difficult to say just one person because there were so many roles that they fulfilled. So Cornel Skabor, Tim Tron, Fransja Esterhuizen,
Bordeaux, Augustijn, Potgieter, Bernard, Rits, Dian, there's so many, Berger, Kirsten. We were all part of this improv group, and spiritually, it was also a bunch of Christians who really loved what they were doing, and also like not ashamed of anything. And I was coming out of a very, very reformed church, like a very what's the word, orthodox upbringing. So when I was part of this group, it opened up so much, and they were so like open to me and the struggles and the questions that I had, and they were much more charismatic, which like just blew me away. The world blew me away, and it was so much more than an improv group, because it was much more like a connecting group. We'd like, instead of warming up doing improv comedy, we'd like have like this check-in sessions where we just talk to each other and we just mirror what the other guy is saying, to be present, and like to have this very, very trust support group of guys where you can really like say anything you want, and like it won't be judged. I hid for a while, like I was hiding away because I had this hostel life where I was a little bit wild and did other stuff, and then I had this Christian group thing, and only like in my third or fourth year I just laid it all bare and this is who I am, and this is what I don't want to have two personalities in different groups. This is who I am, and they were very like cool and accepting. I thought they were going to be like shut you or whatever. So that was amazing, growing, because with improv, all the improv skills, there's like it's directly life skills as well. So those guys really, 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 and still impact my life. So you still see them? And we don't improvise anymore, but we still see each other like individually. Sometimes when I go to Portugal, I'll see Cornels. When I'm in Cape Town, I'll see Tim and Omi, and Bordeaux is my best friend from university. So he's in Pretoria. So we see each other quite regularly. I want to ask you a question on that. How do you, because I think there's a lot of people that struggle with something like this, because you became a part of this group, you didn't want to open up straight away. What made the change of saying, I'm going to be vulnerable and honest and be truthful with myself and open up? Is there something that you can think about that maybe made that switch? Was it just age? Was it just time? Was it, because I just think we don't do that often enough, even in new groups. Like I know I'm kind of sometimes shy in a new group, you don't do that, but that's the only way to connect with someone. And I think a lot of people maybe struggle with something like that. I think I was never myself. So I wasn't myself in high school because I didn't know myself quite well. Then I was like discovering myself at like in the hostel at university, and I was like, this is someone that I think I am, and I'm really finding who I am here. But then in this group, I was back to the guy in high school who's pushing like something that he isn't. So I think when one of the guys, Francois Naomi, we started swearing. We started swearing when we improvised, and I was like, what? You can't swear. And it was just like just joking around and like just taking away. It was very cool to have a bunch of guys that's not there's different things than just coming together and start drinking and whatever, and just having opportunity to connect, and people and guys, and this is such a big thing, guys allowing you to go deep and allowing you to go deeper. And that's the difficult thing. I think with a lot of friendships, we're like, it's just a fun guy that we're going to be with. And as soon as you go a little bit too deep, you're like, okay, it's like, come on. But like we all have that need. Everyone has that need to like say how they feel or what's really brewing. And to have a bunch of guys in my like at that stage of my life where I needed like to get to know myself, to be able to open up was amazing. Sure, that's good. What is the most challenging aspect of your career? Currently, where I am now, it's my most
the most difficult thing is there's two things: is saying no to stuff because. And so I think I'm very blessed because I have a lot of opportunities because of the fact that you do more than one thing. If you write and then you act a little bit, and then you can direct a little bit and whatever. So I'm very blessed to have a lot of work, but then you also saying no and then making enough time for your personal life, because it's so much fun. It's so dangerous because you work from home. You get up at 8, you start writing, you start fooling around, playing, whatever, and then that's what you do until 11 o'clock at night when you go to bed. And it feels like it's fun, and it feels like it's not work, it's playing. But even with a passion, I think you need to put down the pen and just go and do something else, and be with friends, and especially if you want to meet someone. You can't meet them when you're in your room, so to go out and I think sometimes some of my relationships have suffered from that, like not being able to say no or not being able to feel like I need to work all the time. And deadlines is a terrible thing. So I think self-discipline. When you work hard. Don't like semi-work for 15 hours. Work hard for 7 hours. Is a big challenge. Jeez. You spend a lot of time on your own writing. How do you keep a healthy mindset in that space of just being in your own mind and like writing? Is it going out, or how do you keep a healthy mindset in that space? So one part of my personality is really like bouncing ideas. So when I get a good idea, I'd like send it to someone, or I'll go out and like I need to tell someone this. So it's like that's the factory. Go design, like find it, and then run out and tell someone about it. See if they're excited about it. Okay, it works. Go back and write. Yes. So that for me is what keeps it going. I'm not as cool as just to write and just to let the page do it. I'm not as cool. I'm like, no, did you like it? Yeah. So that's an interesting part of it. What is missing in your life? What do you feel is missing in your life? A significant other. But why? Why do you feel it's important to you? Is it just something that you really want and it's a... you can cut this out. Is this off the air? No. What I mean with significant, like a girlfriend or a wife or whatever, is just balance. I think also it's like obviously I want someone to share your joy with. So like you've got friends, but they all go home and they've got their loved ones at home. So I feel like I've got a lot of love to give. And also you get very selfish when you're just on your own. Like you're selfish with your time. You're selfish with, especially what we do is like you're your own brand, and it gets very like self-indulgent, just on yourself, focus on yourself. And I love helping other people. So like I love helping develop or potential, like developing potential. And so having someone else and having someone else's dreams that you can help, I feel like that's a massive thing. Also, like having someone come home eventually and like share your days enthusiasm, or share your days ideas, or share your days bad times and your frustration with someone that really, really cares. And I do feel like I've got great friends, and my friends really care. But I feel like there's one person that really, really cares, and that would be the one person. But I'm patient regarding that. But I do feel like it's just head down writing and doing instead of just like connecting sometimes. I think it's also probably something of having, because as you were speaking, I was thinking, but why isn't your friends just good enough, or just someone? But then again, I think it's when you have someone like a girlfriend, I think she's mostly, or even a wife, obviously
doing, the whole time she's there. Yeah. And your friends, you can always make, you can always count on them, but I'm sure there's times that they are busy and you don't want to be, I think you kind of feel you may drop these things on someone because she chose to be with you, where a friend can anytime, I sometimes feel can go like, I'm busy, like I can't now, where she actually needs to listen in a sense. And because your friends do have their own, like, they've got their girlfriends or boyfriends or whatever, but also another person allowing you to have very big influence in their lives, and investing in their dreams, and so I'm all about collaboration. I love collaborating, and that feels like a relationship to me it feels like the ultimate collaboration. It's a team. And the team thing. It's like you guys are. It's a team. So it's more that it's not that my friends don't give that to me. It's definitely there, and I really enjoy it. But looking forward to the team, man. To the team. And the sex. Yes, of course. The whole time. That's great. But I heard a pastor one time that said he feels that like in relationships and especially like in marriage and stuff, he said he believes that the only thing you should worry about in a relationship is what you can do for that person. Yeah. And never once try and think what that person can do for you. Yeah. Like never, it's such a difficult thing because we are like kind of selfish human beings in a sense, and you sometimes get your mind like, liefie, ek het nou skool goed gewas gister, so ek weet nie hoekom jy nou nie vandag, dit is nou so, and it's that strange thing of... That was a thing for me, like I think I was in relationships for a big while, and what I think still is for myself, what do I get out of it, like... I gave her gifts. What did she give me? Something. You give to receive. Yeah. That sucks. Not good. What would you regret not doing in your life? Me? What would I regret not doing in my life? It's simple, but like it's not seeing the world, like being caught in a place where you don't move out of your 50-kilometer radius. There's so much world to see. That's one thing, like traveling and seeing the world and saving all your money for when you are shriveled and you can't travel anymore. I think that's something that I don't want to do. And I think I don't want to regret saying yes too much, and I'm not good at it now. But like focus, like do more of the stuff that you want to do, more focused. That's all I can think of now. Dink jy daar bestaan iets soos regte tyd, regte plek? Of dink jy is in beheer om regte plek, regte tyd self te kan generate ook? Is dit simpel? Ja, ek dis 'n twee, dis soos 'n dubbel, dis soos 'n catch-22 want as dit gebeur, dan kan mens sê, was op die regte tyd op die regte plek. Ja. Maar jy kan ook sê ek het gewerk vir dit sodat ek daar kan wees, regte tyd, regte plek. Ek is een van my groot foute waar ek wil werk is, ek is baie keer baie cynies. So ek hou nie van glo in goed soos regte tyd, regte plek nie, of dat dit is meant to be, ek weet nie, seker dit is vir my moeilik, so ek sukkel, dis weird want ek vertel stories en ek wil hê mense moet voel en so, maar ek is baie cynies self. En ek wil seker goeders meer glo, en wees ook vir seker goed, maar ek dink baie van dit is, want ek voel soos, werk net jou gat af en dan gaan jy op die regte tyd weer. Ja, which makes sense. Het jy, soos om terug te kom na die skryf toe, het jy 'n routine wat jy weet, soos dit werk vir jou, of soos en even as jy klein goedjies het, want in ons industrie is dit moeilik om 'n routine ook wat te hê, want ander maar is daar iets so sê nou maar, vanaf jy oopmaak, elke dag, sekere goedjies wat jy moet doen vir jou om effektief en suksesvol te kan wees in die dag. Ek weet dat ek moet doen. maar doen dit. Ja. So ek het al 'n ongelooflike lekker struktuur gehad in my lewe wat ek opstaan, dan sal ek 'n bietjie Bybel lees en dan sal ek gaan stort en dan sal ek admin doen vir 'n uur en ek wil seker dit gaan try, maar ek is nie goed daarmee nie. So partykeer moet ek laat skryf of laat werk in die aand
dan sukkel ek om op te staan en sodra en ek's baie hard op myself. So as ek nie 6 uur opstaan en as ek so kwaad is myself, dan is dit nee, lê tot 9 uur. Dit is so pateties man. Swak mens. Sleg mens. Maar ek dink baie ek dink struktuur is nodig. Dit is baie nodig. En ek voel ek kan weggaan nie nou omdat ek alleen is, maar omdat ek niemand anders in my lewe het nie. So ek hoef nie te verantwoordelik iemand nie. Ek hoef nie my pen neer te sit vir iemand anders nie. Maar ek dink wanneer dit kom eendag wil ek baie streng struktuur hê. So ek werk net in die dag en as dit 6 uur is en ek het nie genoeg geskryf nie, dan sak dit, dis jou eie skuld. Jy moet maar môre plan. Straf jouself. Exactly. Maar wat skryf betref, is dit 'n stelsel wat vir my werk. So as ek 'n idee kry, skryf ek dit neer en ek sit dit op 'n post-it en ek sit dit op my muur want ek wil net vergeet nie. En dan tussen weer dan sal ek dit aan dit werk. So as ek partykeer as ek skryf en 'n ding, dan vat ek af en dan skryf ek dit aan. Dis goed. Want jy word betaal en dis jou deadline is werk vir hierdie. Hierdie is vir die pret. Hierdie is lekker. Ja. Dit sien ook goed want dit voel asof jy stout is, maar jy doen nog steeds werk. Ja, skelmbrood. Ja, maar dit is produktief. Hy's produktief stout. Dis die hoofseën daar nog terugkom. Maar so ek hou van 'n idee neerskryf in die muur sit en dan hou ek van as ek 'n idee het dan sal ek opdeel en soos okay, wat is van hierdie idees vir interessant? En dan sal ek soos okay, maar wat kan gebeur voordat ek nou dit en dan gaan ek en ek sit briefies teen die muur op, soos ek sal teen post-it notes net scenes opsit want as ek dit doen dan raak ek opgewonde daaroor. En dan sien dit en jy beter aan en dan kan jy wegstap en dit is nog steeds daar. So ek hou nie af van om net 'n idee in my kop te hê en dan vergeet ek dit. So ek sit dit in die muur op en dan gaan ek en dan skryf ek en dan kom ek weer later terug. So 'n groot gedeelte van skryf is nooit fisies skryf nie. Die skryfdeel is die laaste deel. Die fisiese dialoog en teks en so, maar die idees in die muur opsit is awesome. Bestaan iets soos writer's block? Ek het al gehoor daar bestaan iets soos writer's block nie, maar ek sal verskil betref. Die writer's block ding is die writer's block himself. Yes. Jy sê ek sukkel nou. Ja. En die ding is jy moet net regtig krap skryf in daai tyd en net kom net by die einde, maar kan jy oorskryf. So ek voel daar is definitief tyd wat ek net voel soos ek het niks nie. Maar dan maybe vra jy dan net die regte vrae nie. So ek voel skryf is probleemoplossing en dit is maar baie motivering ook gedrewe. Hoe kom jy soos wanneer ek iets wat jy doen wanneer jy vassit? Is daar iets wat jy gaan soos gaan draf of gaan dat so iets wat jy weet gewoonlik okay, ek sukkel so hard met hierdie, ek kan nie verder nie of waar writer's block idee nie, maar hierdie werk gewoonlik vir my. Ja, so baie keer dan sal ek daar's 'n paar goedjies wat ek doen. So as ek vassit en ek kom nie verder as wat ek wil, soos ek moet nou hierdie klaar skryf en ek sit vas, dan een is ek gaan draf, en baie keer gaan draf ek en dan omdat ek nie gefokus is op wat ek op draf, ek fokus nie op die draf nie, so my kop is elders, maar dan laat hy homself toe om soos te gaan pik daar so en dan kan jy net 'n idee baie keer. Baie keer as ek net aan 'n klein skets idee moet dink, dan gaan draf ek en dan kom dit nogal van self. Maar 'n ander ding wat ek doen is ek sê vir myself, okay, ek het seker al die hele dag. Wat ek nou gaan doen is, ek gaan myself time, ek het 30 minute. En wat ek nou in die 30 minute doen, hoef nie te bly nie. So gaan net enigiets gaan skryf in 30 minute, plak dit in die muur, en dan aan die einde van my 30 minute het jy 30 minute se werk gedoen. En jy 30 minute se opsies. En dan is jy soos, okay, ek kan net weghou, want dit was net 'n halfuur. Maar anders voel dit soos jy gooi 'n berg se werk weg aan die ding. So dit is 'n ding wat ek doen en ja, 'n ander ding is praat met pelle en pitch dit aan 'n pel en soos dan sê soos nie maar hoe kom hierdie voel vir 'n cool ding wat ek al soos okay, maar wat is hierdie? En dan dit kom net so vinnig uit en dis kom ek hou van collab want ek hou nie van jy kan een storie in 5 weke skryf as jy dit alleen doen of jy kan dit in 'n week skryf saam met iemand want jy die idees kom net vinniger en die blogs kom vinniger en die probleemoplossing kom vinniger. So ja. Raak jy sentimenteel oor jou karakters? Het jy al en doen jy soms dat hulle vir jou reg soos jy weet jy al soos karakterskep gaan. Ja, dis alles. Ek het al 'n karakter nog teë geskryf wat ek regtig mal oor is. Wat regtig funny tipe ou is.
wel op die bladsy. Partykeer kom hy nie soos funny oor nie of iets soos dit, maar daar's 'n karakter wat altyd so is. Hy skryf net maklik en hy's funny en hy's net reg geset op. Een van hulle is Mol, is 'n blinde ou en blinde ou en val was goed, is een van my, is 'n lekker karakter. Ek love James Cunningham. So ek het geweet wie dit gaan speel, so ek het net vir hom geskryf en maar dan ek sê heilig oor nie, wat lekker is. So ek kom nie van ek sê nou ek direk iets wat ek geskryf het, dan sê ek soos ek hou nie al van om net my visie van dit en dit is soos laat jou dit interpreteer. Dit gaan net net soos 'n swak interpretasie wees van iets wat ek as ek dit forceer dan gaan hy die karakter die akteur nie weet wat hy moet doen nie. Ja. Dit gaan nie so dit is lekker as jy dit net kan let go. Maar ja, ek het al 'n paar van karakters gehad. Het jy al in jou van die films wat jy geskryf het of van die TV-reekse of van die gedieg geskryf het, was al scenario's of toneel jy geskryf het wat presies so in jou eie lewe gebeur het, wat jy gebruik het? O ja. Mag jy 'n voorbeeld doen? Yes, ek dink mooi dink. Ek het maar kyk, dit het nog nie, ons het hom nog nie uit nooit die lig gesien nie. Okay. Maar ek en my pel het een keer wildtuin toe gegaan en ons was bietjie siek en toe stop ons by die apteek om B12 inspuitings te kry en toe wil hulle dit vir ons gee nie want die nurse wat dit moet doen is toe nie daar nie. Toe vra ons maar kan ons dit koop. Toe koop ons dit en toe gaan gee ons vir onsself inspuitings na ons 'n bottel brandy klaar gemaak het. Dis great. Die snaakste, ja, dat was die snaakste goeders wat nog gebeur het. In my lewe was baie snaaks. Ek en Antonie, my kos is kultuur al het actually. Het dit gewerk? Die storie ja, en die gat ja. Alles het gewerk, dis great. Ja. So dit en baie keer grappies of goeders wat met jou gebeur. Wat het nou daar regtig baie al. Soos goeders wat met my pa se grappies, soos grappies wat my pa maak en ek dink verander in 'n toneel en of verander in 'n iemand in ja. Ferdi is 'n karakter wat ek in Stiaan geskep het wat nou sê love. Sorry. Yes. Terug by hy is my James Borthwick is ongelooflik. Hy is 'n great akteur en dit is net lekker om vir hom te skryf. En Danny Skalk is sy karakter. Weet ook presies. Jy weet net wat jy voel net jy weet. Wat er gaan. Wie is jou gunsteling akteur en aktrise? Daai vraag maar. In die wêreld? In die wêreld. Sjoe. Ek is 'n groot Tom Hanks fan. Ja. Yes. Ja. Dis eintlik dit geweet. Ek hou baie van Tom Hanks. Wat sê jy as jy iemand gesien? Forrest Gump. Oh yes. Ja. En actually nee, ek het ook eers 'n Splash gesien. Splash is 'n baie ou fliek waar hy 'n meermin ontmoet. En dan aan sy huis in sy pad vir Shortfilm. Ja, dat was baie mooi. Baie mooi. So hy Tom Hanks is great vir my gewees en want Forrest Gump is ook net soos 'n absurde fliek en hy is nog ongelooflik. Wie nog? Ek smaal Chris Pratt ook nou. Oh yes. Nee, heiliglik, soos hy's net loving, charming, cool guy. En ek hou net van aktrise. Ek gaan mos van aktrise. Is dit? Wonderful. Is dit? Ja. Ek grap. Nicole Kidman. Sy kan mooi sing met haar. Dis al wat jy sê. Ja, dis weird. Ek het nie favorites regtig mense wat ek na soos ek hou van 'n klomp van Sam Rockwell is ook vir my. Ek love Sam Rockwell. Wel natuurlik die ouens die classics soos wat die comedy wat my love is Will Ferrell en Will Forte, Ricky Gervais, Steve Carell, baie mense is ongelooflik. Maar ek het nie mense wat nou soos wat ek permanent volg nie en ek het nie 'n groot plan met. Ja, om uit te vind wie dit is. En skrywers, jy skrywer wat jy gaan dit is iemand wat jy opbring. Of dit baie van hulle af te werk. Ek is wat dit betref weet ek nie baie keer nie, ek weet nie wie wat geskryf het. So maar mense wat ek na opkyk en is snaaks want dit is net sketskomedies, klein sketskomedies is Key & Peele. Jordan Peele is 'n ongelooflike sketsskrywer en ek dink dis wat meer vir my passie is by kleiner, korter goeders. En dan Joel en Ethan Coen, hulle flieks wat hulle self skryf en direk
So dis ook 'n kombinasie ding wat ek nogal van hou is mense wat hulle eie werk doen. So hulle twee skryf ook awesome. Beter reading. Hoe goed is dit? Ja. Beste line uit 'n movie uit. Wat jy kan onthou. Milk was a bad choice. Dis waar Will Ferrell en Anchorman op sy laaste. Hy is wat baard en hy loop in die straat en hy drink, maar jy dink hy drink uit 'n bruin papiersak uit en jy dink hy is so dronk en dan gooi hy drink melk, gooi dit as milk was a bad choice. Dis great. So ja, ek kan nou iets baie sê, maar comedy is my gou. That's it. Wat is jou nommer 1 reël in comedy vir jou? As Bennie. Wat is een reël wat jy kan sê, ek stiek nogals met dit? Of dis 'n ding waar ek stiek in comedy in dit werk? Vir my die belangrikste is om reël te wees en om eg te wees, want sodra die speler, die akteur begin sodra hy weet hy is besig om snaaks te wees, dan is dit nie meer snaaks nie. Sodra hy besef sodra die karakter besef ek is nou besig om 'n joke te maak, dan voel dit nie meer, want vir my is komedie situasie en as die ou in die situasie weet wat die situasie is en hy speel na dit, it becomes stick. So dit is my groot ding om eg te wees. En al gaan mens groot, jy kan steen uit die great analogy wat is, as jy op die regte stasie is met die radio, kan jy hom so hard as draai as wat jy wil. En so, as jy op die verkeerde stasie is, jy draai maar aan skreeu uit en dan weet jy soos, maar as jy op die regte stasie is, en ouens soos Will Ferrell is die koning van dit, dis op die stasie en dan kan hom stoot, want jy glo. Yes. En 'n ander groot ding is, make your partner look good, is nie om al die komedie op jouself te sit nie, maar trust die scene, probeer die scene snaaks maak. Moenie jy probeer die snaakste wees noodwendig nie, want my is dit nie daarvoor geskryf nie. Make your partner look good, soos as die scene moet snaaks wees, kan ons mekaar help om dit snaaks te maak. Daar gaan in acting en alles in, man. As jy 'n film oor enigiemand in Suid-Afrika kan maak, 'n biopic, wie sal dit wees en hoekom? Moes jy die vraag voor dit stuur. Dit hoef nie iemand bekend of... My pa is 'n massive rolmodel vir my. So, met sou ek nogal groot insag vir hom en hy het nogal omdat ek nou as 'n skrywer struktuur ken en draaipunte en so in 'n mens se lewe te sien was hy nogal 'n groot rolmodel vir my, hoor, dat hy baie moeilike goeders moes oorkom en hy het, en dit is die storie eindig nie by die all is lost, maar die storie eindig by die happy en dis nie, hy is nog nie oorlede of iets nie, maar hy het soveel oorkom en hy is massive inspirasie en so 'n storie. Ja. Wat se advies sal jy vir jou dogter eendag gee oor liefde? En verhoudings. Liefde oor die algemeen en dan ook verhoudings. Bly weg van ouens soos jou pa toe hy 20 is. Good, right. Dit was papa. Hoe is papa? Wel, papa het 'n bietjie gedrink, maar ja. En nee, ek dink dat hy sal klink as 'n bietjie massive alcoholist was. Nee. Ja. Vir my dogter sal ek sê is gaan vir 'n man soos jou pa. Nee, wees geduldig en as jy dink jy gaan 'n fout maak, byt 'n bietjie vas. Weet jy? Dis was nice. Ja. As jy dink jy gaan 'n fout maak, byt 'n bietjie vas. Ek weet nie, ek voel ook soos, ek dink mense maak besluite soos te in die heat van die moment, my nie partykeer, en dan is dit soos gegeet het. As jy môre nog dieselfde voel, dan... ek weet nie. Ek weet nie, ek gee my dogter dan sê ek. Gee my vrou dan sê ek. Maar my lightings, wow! As jy nie voor 10 uur in die bed is nie, kom huis toe.
You say. Nee. What is your biggest fear? Ek het van dat ek in die bedryf ingekom het, dat ek die groot fear altyd oor soos ek gaan nie genoeg geld hê om te lewe nie. Ek gaan nie genoeg geld om te lewe nie. En ek het nog nooit 'n probleem gehad. Nog nie vir 'n dag 'n probleem gehad nie. So dis 'n vrees wat ek nou agtergekom het, is soos die Here sal voorsien. Jy gaan nooit so arm wees of dat jy nie kan lewe nie. Jy gaan nooit so in die moeilikheid wees nie. Jy kan niks hê. Jy gaan nog steeds jou broers en jou suster, jou pa en jou ma, mense wil vir jou liefdes of jy kan sorg. So daar is nie meer 'n vrees vir my nie, maar ek dink ek het 'n vrees dink ek vir om nie potensiaal te bereik nie of nie. Ja, eie potensiaal. Ja, ek het 'n vrees dat soos dat ek averages. nie die goeders wat ek glo cool is wat ek nog wil doen nie. Ja, dat die dinge wat mense in jou het wat jy voel. Dus ek weet nie nog gedoen word of ons moet nog daar uitkom met kom en ons moet nog dit doen. Dan kom is nou maar 'n groot deel daarvan vir my. So ja. Ek weet nie, Nee, dat maakt sin. Wat was die moeilikste seisoen in jou lewe geweest tot dusver? 2017 was rough. So hierdie jaar sover was emosioneel was nog baie stap met my gebeur hierdie jaar en het gevoel of hierdie jaar soos ek wil net nie soos 2016 was ongelooflik en ek praat nie net van werkgoeders nie, maar dus hierdie jaar was soos dit voel net soos werk en daar was 'n klomp en daar voel nie waar ander goeders is nie. So ek nou 'n bietjie in 'n seisoen wat ek so 'n bietjie voel dat dit sal lekker wees is. Ek dink dit is ook my eie keuses en ek voel dit gaan nie help uit die jaar nie. Volgende jaar wil ek dalk 'n bietjie anders aanpak. Maar dit en ek dink 'n seisoen in my lewe was daai eerste jaar op universiteit toe ek agterkom dat ek myself glad nie ken nie. En ek weet nie wie ek is nie. En ek het agtergevoel want ek het gevoel dat daar soveel ander mense wat weet wat ons so lank niemand weet regtig veel is op skool nie, maar ek was regtig ver weg van die waarde van wie ek wou wees. Toe ek agtergekom het wie ek is. En ek dink ek het agtergevoel en ek gevoel die ander mense het soos 'n 3-4 jaar head start op my. En mense weet van hou en hou van weet wat hulle musiek hulle van hou. Hulle weet wat hulle favorite flieks en ek het hierdie goeders wat ek gevoel het ek moet van hou. Ek het nie my eie stem in dit gevind nie. So ek het 'n groot vrees dink ek daarvoor. Ek het 'n vrees om uitgevang te word vir dat ek net hou waarvan almal hou en nie hou waarvan ek regtig self kies om te hou. As jy weet jy gaan môre doodgaan, wat se 2 vrae sal jy vir jouself vra? Het ek 'n positiewe impak op die mense rondom my gemaak? Het ek soos ek dink mense wil weet soos gaan jy gemis word? Gaan alleen te wees oor die mense rondom jou. Nie dat jy alleen te wil skep nie, so. Ja. Maar is dit gaan mense jou mis rondom jou soos jou energie en was ek nie te negatief nie, was ek nie te pessimisties nie, was ek nie te hardwerkend nie, so 'n bietjie van 'n wat het ek regtig gedoen wat vir ander mense lig was en het ek ander mense lig probeer se lewens ligter gemaak. Het ek iemand afgesê ek het nie. Het ek iemand afgesê, toe sê jy krag betaal. Okay, ja, laaste 3 vrae wat ek vir almal vra. Die eerste een is, wat sê jy vir mense sê wat iets so graag wil doen? Hulle het die talent daarvoor. Hulle kan dit maak gebeur, maar op hierdie stadium is hulle besig met ander goed, finansiële redes of wat se rede ook al. Hulle doen net nie nou op die stadium daai een ding wat hulle eintlik weet om doen. Wat se advies het jy vir so iemand? En jy is besig met doen wat jy laat daai kol gemaak. So wat se advies het jy vir so iemand? Hou praat oor en doen dit, want die ding is so hoe gereeld jy, hoe meer jy daaroor praat, hoe meer voel jy skenk aandag daaraan. As jy met ander mense daaroor praat, as jy besig, ek dink ek is besig om daaraan te werk in 'n mate wat ek nou oor selfs, maar ek spandeer tyd daaraan, so jy voel amper as jy op daaroor praat en dit net begin doen. En na ure en dit vat sacrifice. Enigiets wat jy gaan doen, gaan 'n opoffering vat. Of dit gaan finansiëel wees, of dit gaan tyd wees, of die opoffering gaan wees die feit dat jy dit nie doen nie. Jy moet kies wat jy
wat die ene vir jou die swaarste tel. Jy moet weet jy het nog 40 jaar oor, 50 jaar oor wat jy lewe en jy kan aanhou wat jy doen of jy kan nou 'n besluit maak net soos ek gaan vanaand hier elke aand insit vir die res van die maand of die jaar tot ek dit doen en dit maak dat jy 365 ure daaraan kan spandeer as jy 1 uur 'n dag daaraan spandeer wat behoort genoeg te wees. En ek dink 'n groot ding vir my is show me don't tell me, soos moenie, soos ek net gesê het, moenie net met mense daar praat nie, wys vir mense. En jy sal vinnig agterkom of dit is wat jy wil doen. Ja. Terwyl jy ook besig is om dit te doen. Ja. Die tweede laaste vraag wat ek wil vra, kom ons sê oor 100 jaar vanaf. Jy lewe nog goed daai op 'n rook werk vir jou. Ja. Ek het nooit gerook nie, maar ja, dit raak nie. Oor 100 jaar vanaf kom jou kleinkind mee en hy of sy dis jou laaste aand hier op aarde wat jy het. Jy lê in die bed en die kleinkind kom na jou toe en hulle vra vir jou vir 3 punte advies oor 'n suksesvolle lewe of om net happiness te hê, om 'n goeie lewe te lei. Kom ons sê al die interviews wat jy gedoen het, al die flieks wat jy geskryf het, alle bestaande goed wat jy geskep het wat jy vir hulle kon gee om vir hulle te wys en te sê kyk jy daarna nou sê fine is. Jy het net hierdie een oomblik om op 'n stukkie papier vir hulle 3 punte neer te skryf en te sê dit is wat jy moet doen, jy sal kyk as jy 'n suksesvolle lewe hê. Wat sou 3 goed wat jy vir jou kleinkind sal sê? Geluk is jy nie kan deel nie. Geluk is nie geluk is niks as jy dit nie kan deel nie. Daai is great. Happiness is nothing if not shared. It's actually a line uit, ek dink Into the Wild uit. Waar hy alleen weggegaan het en dood is alleen by die mission gehad by homself, onttrek van sy familie, onttrek van sy mense, wat ook al. So geluk is iets om te deel. Jy het net een lewe, doen waarvoor jy lief is. Jy het net 70 jaar, en ek word nie van selfsugtig gewees nie, doen wat jy wil doen. Dis 1, dis 2. Wees 'n lekker mens. Wees 'n lekker mens. Dis die derde een. En ja, en dit is soos wees lief vir ander, dis 'n Christelike oortuiging. Net vir ek's nou daar, gee my tot 2 minute. Skus. Okay, net vir die laaste vraag. Ek kom wil ek graag net 3 goeie vir jou noem. Hoekom ek jou waardeer, weet jy? En ek wil eintlik vir jou net sê dankie vir die feit dat jy so baie tyd en effort en moeite insit om ander mense te laat lag en te laat weet van die moeëse gedeelte van jou persoonlikheid. En ek weet baie van ons vriende sien dit raak nie, ons waardeer dit so baie. En dan wil ek ook vir jou dankie sê vir die feit dat jy dit doen met jou lewe en dat jy soos gekies het om daai opofferings te maak. En ek weet ons baie opofferings, ons het al baie daaroor gepraat en soos ek wil net ook sê, soos ek sien dit raak en ek is so trots op jou daarvoor en dit is amazing om te sien. En dankie net dat jy soos 'n amazing mens en tel is vir baie van ons. Soos ek weet, jy sê wat ek 3 uur oggend kan bel en sê die moeilikheid. Ja, ek sê ek weet nou nou ek môre oggend. Nee, ek spot jy. Ja, jy sê wat ek weet ek daardie kan bel en ek waardeer dit so baie. So net vir jou dankie sê daarvoor. Laaste vraag. If you could be the most influential person in the world, what would you change? Sê van my geld gee. Sukkel dat mense niemand dryf nie. Ek sal, soos ek sê, ek sal nie mense se geld wil wegvat nie, maar ek sal vir almal Imago wil leer. Ek sal vir almal 'n Imago kursus wil gee. Imago is luister na mekaar. 'n oefening wat jy mense, want ek voel mense hoor mekaar nie. Mense hoor hulle self wat hulle wil hê, en wanneer die ander persoon praat, jy besig om jou eie fight te fight, nee, maar dis hoekom ek met jou gaan verskil. In plaas van luister net na mekaar. Dus kan ik me luister na mekaar. So ek dink as ek sal geforseerde Imago oefening vir almal gee. Dit is simpel en weer, maar ek dink die kwessie met die probleme sal opgelos word as mense mekaar begin luister. Bennie Fourie, dames en heren. Bennie Fourie. Baie dankie. Ons gaan nog 'n paar aanwerk. Jy wil nie daar? Dit sal lekker wees. Baie dankie.